vliegtuie gebruik. Dit is nie hoekom ons beklei het nie. Julle volk, hierdie mense, julle, wat ek baie min ken wat lief voor is. Ons kan nie die geweer optel nie. Wat ons kan doen is we can beat them at the ballot box. The EFF is not even 1 million people. So 10 million, we will get them. Ek sê nou, my lewe is nou verby. Ek maak 'n verklaring. Ek is niemand nie. Maar ek werk vir een ding en dis my kinders. As ons hier waai, dan sit ons die ligte af van die land. Dis ons land. The Constitution says that this country belongs to all whom live within it, black and white. Almal se land. All lives matter. I've never heard the most utter rubbish to say that just black lives matter. What about colored lives? What about white lives? Yes. What about farmers' lives? Yes. All lives matter. En daarom sê ek vandag, ja, ek het 'n internasionale woord namens die Brackenfell moet verstaan, julle is almal heroes. Every one of you. You're a hero today. Want weet julle hoekom? Julle staan hier, want die polisie, die weermag en die bloody president van die land wil nie hiernatoe kom om ons te verdedig nie. Hy is te besig om te steel. Want waar het jy Steel ons geld, dis hoekom. a country that does not respect its women and children should not be called a country. Ja. It should not deserve to be that country. Nou wat ek vra, al wat ek vra, ek het nog nooit vir u gevra om my te trust nie. Ek sal my trust verdien, elke dag. Maar weet een ding, ek is bereid om my goed te los en te fight. Ek gee alles in nou. Al wat ek vra, is moenie my volg nie, moenie my luister nie. Maar ek sê vir jou die parlement, die president en indien nodig, die wêreldhof sal van my hoor, ek sal dit befonds, ek sal hulle slaan. Al wat ek vra, gee een man 'n kans. Ek het foute gemaak. Ek is nie skoon nie. Maar wys my een mens hierso wat nog nooit 'n fout gemaak het nie, dan wys ek jou. Ek is klaar met die ANC. Ek is 5 jaar al klaar met die ANC. Maar nie nou skielik nie. Meneer, nie nou Hy skielik nie. mal jong. Swart. Hy swart. nou skielik nie. Die swart masker. Nee, hy is al 'n rukkie klaar met die ANC. Nee, ek is al 5 jaar klaar, maar wat ek nie van hou nie, is 'n man wat onder 'n masker skuil. 'n Man met 'n swart masker wat nie wil praat nie. Haal die masker af. Kom nie so. Hy is siek as 'n kop daai ou. Dames en here, dit lyk nie vir my of Julius Matamala terug wil kom aan die mense van Brackenfell het gesê, genoeg is genoeg, sit jou voete hier, dan kyk ons hoe ver jy kom. Nou dit is julle. Dis Brackenfell se ouers. En ek is hier want 60 mense het gesê, Neil, please come, I'm here. Dankie. I'm here. Dankie. 'n Hashtag ek is hier. Waar is julle in die stad? Julle wat ons geld vat. Julle sit in julle Mercedes-Benz en Econs kantore. Dit is verraad. Ja. Jy maak 'n polisieman dood, dis verraad. Hier moet ek 'n sersant gaan begrawe. So dames en here, dis nie 'n politieke statement hierdie nie. Dis 'n mens statement. Dankie. Dis 'n mens statement en weer eens ons moet vir die SAP sê, we must tell the police this. We are sorry. Vir wat? Want elke dag al gebeur wat, moet die polisie aan mekaar instaan. Hulle het niks hiermee uit te waai nie. Ons is die polisie. Ons wil vir hulle sê ons is jammer kolonel. Want elke keer as daar geraas is en hierdie EFF gespuis, as hulle kom en hulle sê moord, dan moet die polisie daar staan. Ek weet dis hulle werk, maar die Here seën die polisie Hulle ook. moet nie eensaidig wees. Hulle gaan nie eensaidig Hulle wees. moet nie eensaidig wees. Hulle kan nie eensaidig wees nie. Ons het genoeg van dit. Want as hulle eensaidig is, dames, Here, kyk na die kameras, kyk na die video's. Die provinsiale kommissaris, generaal Matakata, the deputy commissioner of police, General Mansi, generaal Lincoln, hulle kyk,
En kan ek sê die wêreld kyk? Maar die wêreld kyk nie as 'n boer op 'n plaas doodgemaak word nie, want elke boer wat doodgaan is nog 'n Woolworths sonder kos. Ons moet ophou so sê. En dan sê hulle ons kan nie by mekaar kom omdat daar COVID regulasies is nie, kolonel. Maar vandag is daar gesê as EFF kom, dan gaan hulle toegelaat word oor my dooie liggaam. Hulle is nie hier nie. Hulle is nie hier nie. So that be it. That be it. Dis al wat ek gekom het om vir julle te kom sê in my oë. Ek is saam met julle, dit maak nie saak, ek is net een. Maar ek gaan praat oor die wêreld. My 46 miljoen mense gaan vir my luister. Want waar jy nou staan op hierdie Brackenfell grond, is jou grond. It is your land. And no one is going to tell you as a SA citizen, this is not your land. So wat ek sê. Ek dink hy het 'n kar. Ek het my eie kar gekoop, nie die ANC nie. Is daar enige iemand nou hier, wat ek hier kan by staan, wat vir my 'n vraag wil vra? Enige iets, dan antwoord ek jou nou. Want ek is 'n mens. Anything you want to know about me? Jy moet nie masker. Self daai ouens wat gisterand vir my gebel het en vir my gesê het, as ek hier kom, is ek nie welkom nie. Ek is bly jy sê dankie. Baie dankie dame. Klap Baie hande, ek het nie ander klappie. Ek is maar 'n normale mens, gebore op 'n plaas in Stellenbosch. My besluite geneem in my lewe. Ek het 2 maande gelede het ek besluit, na 8 jaar se worsteling met God, het hy vir my teen die Bybelkriet gesê, jy moet ophou met jou nonsens. Jy moet, ja, stop jou kak, jy moet 'n bietjie Christen raak. Wel, ek probeer elke dag, ek probeer. Al word ek gevloek, al word my familie gevloek, ek het gesê, I'm not going to go down to your level. Iemand het vir my eendag gesê, moenie met 'n vark beklei nie, want albei gaan julle baie gou in modder kry. Mense, daar's nie meer tyd dat ons teen mekaar staan nie. If in 2024 we don't have the biggest turnout of votes in this country, ons gaan chaos hê. Nou ja, hulle sê ek was 30 jaar by die ANC. Ja, ek was 'n kaartlid. Ek het nog nooit gehoor van 'n DA-kaartlid wat net by Helens hulle kan instap en sê jy sal dit doen nie. Ek is niks anders te nie. Maar wat ek weet vandag, hulle luister, dame, hulle luister nou. Hoekom? Want ek kan in Soweto instap. Ek kan in Langa instap en ek word geken. Om hierdie ding te wen het ons jammer nie net die blanke vote nodig nie. Ons het almal se vote nodig. I must bring 15 million people to the ballot box. Hoeveel is ons? Ons is nie eers 3 miljoen. Maar nou sê ek vir julle, daai dae dat die wit stem in hierdie land net gesê word is wasted, it's past, it's over. Want die nuwe wet het gekom. Daar's 'n nuwe wet. Ek weet nie eens of julle dit weet nie. 'n Nuwe wet het 6 weke ingekom. Hulle wil nie dit vir julle sê nie. Do you not even know there's a new law? A law that will change this country. And you don't know it. 6 weke gelede het die konstitusionele hof van hierdie land besluit dat die wetgewing op eleksies moet verander. En daai wetgewing sê dat in 2024 mag 'n individu, Suid-Afrikaner, vir president van hierdie land staan. Dis die nuwe wet. En dit beteken enige man, adult South African, can in 2024 stand up for the National Assembly. En al wat ek sê is, jy kan negatief wees, maar jy moet die magtige drening hoor van die Here. Julle kan maar agter staan, maar ons kan nie meer agter staan met partye nie. Mense, die EFF is op pad, hulle is op R300. Dis wat ek wou sê. Ek wil vir julle sê baie dankie. Die Here seën julle. Dis al wat ek kan sê vir Brackenfell vandag. Julle moet net stil staan. En die polisie? Die polisie moet wag. Ons is hier. Ons gaan nergens, ons gaan met die polisie staan en julle. Maar op die einde van die dag, ons soek nie konfrontasie nie. As ons vir hulle konfrontasie gee, dan gee ons vir hulle wat hulle wil hê. Hierdie is 'n leë drom wat kom. Don't beat it.
Oké, hulle is op pad. Daar Bristol by die Beacon Pay en hulle is op R300 Ja, Pops moet hulle blok. Ek gaan net gou met Pops se bevelvoerder stap. Maar hulle is nie welkom nie. Baie dankie. Die Here seën julle. Baie dankie. Thank you very much. Maar daai fucking doos met die masker aan. Ja, hy maak Ek kan net kakkel maak hierso. Ja, maar ek weet mense weet nie waar dit gaan nie. Wat is dit almal